Spanning vir die klok om te lui vir die December holiday. En vir sommige gesinne is die kombi gelei wil vakansie na Jeffreys Bay. Maar vir baie ander boere in die Noord-Vrystaat was die oes in hierdie tyd maar skraal. Is die verse destinasie waarin hulle sal ry, Kroonpark of Allemanskraal. Haal af jou voete van my skooltas, hou op, jy rek my trui. Maar praat met Franny, hy's 'n energizer bunny, mama, hoekom ry ons Jan tuis bly? Ja, so gaan dit hierdie jaar in die Wessels gesin op die plaaspad na Hamiltonsrus. En ons wonder hoe dit donder bly ons besig vir 'n maand, 'n man vang ook net vir so lank vis. Een laat Sondagmiddag in 'n lei uur aan 'n kan die ou singstoor. Staan Franny met 'n opgeblaase sak in sy hand en dit lyk vir my hy soek verskoor. As dit alleen in suurstof, saam in 'n checkersak, met 'n lighter vir 'n vlam en toiletpype vir 'n lont. Toe weet ek sommer hier kom, kan ek asseblief vir ons 'n voorstel maak, sê ek dadelik toe die bom ontplof. 'n Swart ek sal verseker vir 'n harder knal en ons gee hom bietjie meer suurstof. Uit die hoek van my oog sien ek die ou long drop in die skadu van ons doringboom. En my pa skrik wakker met 'n helse geraas, hy dink eers hy het gedroom. As dit alleen in suurstof, 'n swart sak en 'n ou long drop. Daar's vir kwaad wie slaat nie rede, sê my pa stil tevrede, kyk so blaas my salon drop op. O, almal wag in spanning vir die klok om te lui vir die December holiday. En vir sommige gesinne is die kombi gelei wil vakansie na Jeffreys Bay. Maar vir al julle laities in die Noord-Vrystaat wat vervelig op die plaas rondhang, maak seker julle pa en julle ma is daar as julle ooit sulke stront aanvang. As dit alleen in suurstof, wat is jou ouderdom? Van 2 tot 13 is die ouderdomsbeperking op as dit alleen in suurstofbom. Van 2 tot 13 is die ouderdomsbeperking op as dit alleen in suurstofbom. Oh, wow. Hy sê maak seker jy's wat? Hoe oud as jy sulke Maar goedjies seker jy's 13 jaar oud, so die bom is beperk 2 tot 13. En Robbie Wessels kan jy sien op die verhoog by Afrikaans is groot van die 11de tot die 13de Oktober in Pretoria by Moreletta Park, sê hy, saam met ander groot Afrikaanse kunstenaars, Bobby van Jaarsveld, die lot van hulle gaan almal daar wees. Kry jou kaartjies by pnptickets.co.za. Ek het jou nou gevra, wat was die heel eerste liedjie wat jy geskryf het? Ek het standaard 9 matriek daar aan die strand gedoen. En daar het ek 'n ou surfer ontmoet. Hy het so 'n longboard gery. En hy kon 'n bottel crackling nogal vinnig knak. En dis die eerste song wat ek ooit geskryf het. Sy naam is Bones. Bones, Bones. En wat het die kinders ek weet nie, het jy al op hoërskool begin met musiek? Ja, ek het so hier standaard 9 matriek, toe vat ek weer die gitaar en ek oefen 'n paar 3 of 4 note en toe begin ek songs te skryf, maar meer sulke kampvuurliedjies. Ja, ja, ja. En ja, toe vat ek hom verder vandag. Weet jy maar, jy was seker 'n hit met die girls, hoor, want ou wat so kan vermaak met 'n gitaar om die braaivuur. Wel, ek is nou 31 jaar oud en ek het nog nie 'n girlfriend nie, so nee, ek weet nie so lekker van Wat gaan aan, wêreld? Wat gaan aan? Robbie Wessels is 'n single man. Come on, come on. En jy sê as jy kon kies, as daar een kunstenaar is wie jy graag sou jy wou saamwerk, is dit Zahara. Ja. Hoekom? Nee, ek het haar ontdek. 'n Vriend wat saam met my in 'n fliek gespeel en daai fliek van ons die 100 meter leeuloop. Ja, ja. Seth is sy naam, het vir my gesê Zahara. My vertel van hierdie girl wat sing en toe speel hy vir my een van haar songs op die iPod en toe op 'n manier toe kry ons haar CD in die hande en toe luister ek en my broer daai CD sat en ek moet sê ek sal dit geniet om 'n song saam met haar te sing. Well, DJs Boo, Zahara, wherever you are, Robbie Wessels, Robbie Wessels collaboration, I can totally see it happening. DJs Boo, Zahara, call the man, call the man. En so gepraat gaan daarvan, ek dink mense wat nou nie vroeër geluister of gehoor het van die 100 meter leeuloop. Vertel 'n bietjie daarvan nou weer. Ja, ons het hom geskiet laas jaar en hy is nou basies klaar geëdit. Dis 'n fliek. Dis 'n movie, full length comedy vir die hele family, all ages. Jy weet hy gaan oor vyf manne wat aan 'n kompetisie deelneem getiteld die 100 meter leeuloop. En hulle moet kan sing, dans en hardloop, dan moet hulle al drie gelyktydig kan doen. Is daar enigstens 'n oomblik op die hele fliek waar jy gaan, "Yes"? Ek doen dit om ten minste 100 keer. Hoorie my maat, lekker om hier te gehad het. Thank you very Lekker much. kuier ons saam met jou. Robbie Dis baie Wessels hier op lekker. Expresso. Ons gaan 'n bietjie later nog sien. Bly net waar jy is. Nog baie op Expresso. Stay with Expresso and SABC3.